ons kyk hoe skryf ons getalle in woorde. Die eerste getal. 6, 8, 6. Nou onthou wat die plekwaarde van die verskillende syfers is. So ons het 6 honderde, 8 tiene en 6 ene. Ons lees hierdie dus as 686. So ons beweeg van links na regs wanneer ons lees, maar in Afrikaans ruil die ene en die tiende syfer soms om. So ons kan hierdie dan skryf as 686. Hier het ons 1, 2, 1, 5. 1 in die duisende kolom, 2 in die honderde kolom, 1 in die tiende kolom en 5 in die ene kolom. En as ons kyk na die tiende en die ene, daar het ons 1, 5 wat ons lees as 15. Dus is hierdie dan 1215. Dan het ons 3007. 3 in die duisende kolom, 0 in die honderde en die tiende kolom en dan 7 in die ene kolom. Hierdie getal is dan 3007. Kom ons doen dit nou andersom. Hoe skryf ons 'n getal in woorde in syfers? 7924. Kom ons begin by die duisende. So 7000 in getalle is 7000 en dit beteken in die duisende kolom kom daar 'n 7. 900 beteken in die honderde kolom gaan daar 'n 9 kom. Wat kom in die tiende kolom? Hier staan nou 24. 20 sê vir ons in die tiende kolom gaan daar 'n 2 kom en die 4 kom in die ene kolom. Dus is hierdie getal 7924.